So dis dit. Julle gaan my nie met 'n bordjie laat bedel by 'n stopstraat of iets nie. Nee, ek het net gesê jy sal dit nooit doen nie. En dis hoekom jy gaan. Walter kry die bordjie. Ja, die bordjie. Ek kry die bordjie. Ja, ek hoop jy hoef so belaglik aan te trek of so ietsie. O ja, jy gaan. Jy gaan hierdie raket agter in jou hemp insteek. Okay. Maar dis nie eens die beste van alles nie. Die beste van alles is, pa, gee pas 'n bril. Ja. Gee pas 'n bril. Jy gaan hierdie bril moet dra. Okay. Kom ons check. Dis. Sterk. Jy. Hey. Nice. Bedel, bedel, bedel. Gooi, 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 gooi. Ja, gooi, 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 gooi. Yes. Julle, ons moes dalk 'n besigger straat gekies het. Ons al die karre. Wag. Lenet. Kyk, 'n New Caledonian vrou los waarskynlik nie sy broek onderste bo vir sy vrou om te was nie. En dis dalk hoekom sy ook verlep na sy afsterwe. Maar hoe dit ook al sy, daar's 'n double barrel les in die liefde. Een, 'n mens moet elke dag daai steen voor jou pikkewyn gaan neersit. Al maak hulle jou soms kwaad. En al is dit meer as net soms. En twee, 'n bachelor moet eenvoudig by 'n stopstraat gaan bedel met 'n bordjie.